Nou hierdie aspek waarmee ons die afgelope paar dae besig was, noem hulle visualisering, om regtig te kan sien die afgehandelde asof dit reeds so is. Maar nou wil ek net dit gou-gou sê, jy kan sien en skryf soveel as jy wil. Solank jy nog in die negatiewe in jou denke bly fokus, gaan dit nie werk nie. Dis hoekom dit sê, is 'n vaste vertroue op die dinge wat ek graag wil hê, prentjie en storie in my kop, al sien ek dit nog nie fisies nie. En een van die grootste goed wat ons hiermee breek, is om te heeltyd te sit en dink, okay, ek het nou gesien hoe ek gaan gesond word, of ek het gesien hoe ek 'n nuwe werk kry, of ek het gesien dat die verhoudings herstel, of wat ook al. Maar hoe gaan dit nou gebeur? Want dit lyk soos onmoontlik in die fisiese. So die oomblik as jy nog heeltyd wonder oor die hoe, dan vat jy jou fokus terug na die fisiese feite en realiteite en omstandighede, en dan gee jy krag daaraan. Dit waarop jy fokus, dit gee jy krag. Moenie bekommer oor die hoe nie.